Sê altyd asseblief. Wilde Wikus is 'n woeste seerower, die heerste van die sewe seeë. Maar hy sê altyd mooi dankie as sy mamma vir hom iets gee. Die haie bibber en bewe benoud as sy kartonswaard deur die lug gly. Maar hy sê altyd mooi dankie, ouma, as hy koekies en koeldrank kry. Sy seerowerskip se seile wapper woes in die wind en die reën. Maar hy vra altyd: "Mamma, mag ek asseblief die stoele en besem neem?" Wilde Wikus is mal oor 'n seerowerfees. Hy sê "Arr" en glimlag breed. Maar hy vra altyd mooi: "Mag ek asseblief nog 'n koekie kry om te eet?" Hy kry kiste vol seerowerskatte. Hy hoef nie eens daarvoor te beklei nie. Hy vra net mooi. Geen seerower het sulke goeie maniere soos hy nie. Maar op 'n tyd het Wikus nooit asseblief of dankie gesê nie. Nie eens seerower sou so ongeskikte kaptein op hulle skip wou hê nie. Hy het altyd almal se speelgoed gegryp voordat hulle daar meer kon speel. Die volgende keer het hulle dit tuis gelos en byna aan 'n mors verveel. "Ek soek nog seerowerkos," het Wikus op partytjies geskree. En almal het gedink: "Waar is sy maniere? Ons nooi hom nooit weer nie. O nee." Hy was lelik met sy bemanning en hy het altyd gekla steen en been. Toe raak hulle moeg en los hom op 'n eiland, stokstil alleen. Wilde Wikus het 'n les geleer wat hy altyd sal onthou. Wees vriendelik met ander mense en hulle sal vriendelik met jou wees. So luister al julle seerowers, jy moet jou net soos Wikus gedra. Wees altyd beleef en sê asseblief wanneer jy vir iets vra. En onthou om soos Wikus dankie te sê elke keer as jy iets kry. En wie weet, eendag word jy dalk ook 'n dapper seerowerkaptein, net soos hy. Die einde. 'n Mens het ook ander stories beskikbaar, soos Cowboy kan ook jammer sê, Prinsesse, Hou van deel en Die vriendelike ballerina. Onthou asseblief om te like en subscribe. Bye!